Welkom by Juffrou Kruis se kletskamer. Ek is Roleen. Vandag praat ons oor hoe om Afrikaans vlot te lees. Baie studente sukkel met woordeskat wanneer hulle Afrikaans lees. Dit is normaal. Die geheim is om gereeld te oefen. Begin met maklike tekste. Lees eers stories of artikels met woorde wat jy ken. Dit bou jou selfvertroue. Wanneer jy 'n onbekende woord sien, moenie dadelik stop nie. Probeer eers raai uit die konteks. Kyk na die woorde rondom dit. Hulle gee leidrade oor die betekenis. Maak 'n woordelys van nuwe woorde. Skryf die betekenis in Engels neer. Herlees dieselfde teks 'n paar keer. Dit help om vlotheid te verbeter. Luister ook na Afrikaanse podcasts of musiek. Dit help met uitspraak en ritme. Lees hardop vir jouself. Hoor hoe die woorde klink. Moenie bekommerd wees oor foute nie. Elke leser maak foute. Stel realistiese doelwitte. Lees dalk 10 minute elke dag. Gebruik kinderboeke of tydskrifte as jy begin. Hulle is eenvoudiger. Soek patrone in Afrikaans. Baie woorde lyk soos Engels woorde. Byvoorbeeld, water is dieselfde in beide tale. Oefen met 'n vriend. Lees saam en bespreek die inhoud. Onthou, vlotheid kom met tyd en geduld. Geniet die proses. Lees onderwerpe wat jou interesseer. Baie dankie dat julle geluister het. Veel sukses met julle Afrikaans lees. Totsiens en hou aan oefen.